Okay, so ek is 'n taalkundige, maar hierdie is als Grieks vir my. Okay, laat ek jou net waarsku, daai was die beste grappie wat ek het. Welkom by vanoggend se koppie. Terwyl ek jou het, asseblief like en subscribe. Ek sal dit baie waardeer. Ek gaan dit probeer meer ligmoedig en spoedig hou. Sê vir my, het jy al ooit gehoor van die Africa Transformation Movement? Nee, wel, ek ook nie. Met rede, hulle is verskriklik klein. Hulle is 'n party wat gestig was in 2018 deur die ZCC, daai groot as kerk in Limpopo. Wel, hulle is nie in Limpopo nie, maar hulle gaan een keer 'n jaar Limpopo toe en dis half vir enigiemand op die N1. Buitendien, hulle het omtrent net twee sitplekke of twee LP's in parlement. Daar is omtrent 400 in totaal. Nou laat ek net sê, jy kort 2/3 ondersteuning om te kan iets soos hierdie oor die lyn stoot. Hulle gaan nog 265 nodig hê. En die ANC ondersteun ook nie hierdie nie, die DA ook nie. Selfs, weet jy, die EFF sal nie sommer hierdie ondersteun nie. Ek hoop regtig nie hulle doen nie. Verder as dit is die tydsberekening verskriklik swak. Ons is besig met baie erge ekonomiese probleme en ekonomiese uitdagings te deel. Ek sukkel nou om die woord te kry. Te vroeg. As hulle skat 20 miljard, 20 miljard rand kos om die naam van die land te verander. So sterkte daarmee, julle. Kom ons kom by die taal. Dit was 'n Griekse geografiese term baie baie lank terug. Dit het basies verwys na streke toe wat baie droog of uitgedroog is. Biltongland. Biltongland. Nou, soos jy hier kan sien, is dit baie meer areas wat lyk like soos Somalië, Kenia, Tansanië. Dis van dit is. Dit is die area wat die Grieke na toe verwys het, was meer Oos-Afrika. Nou hierdie term het toe dormant gelê vir honderde, amper duisende jare, nie honderde duisende nie, let wel. Tot so die 60s toe die Pan Africa Congress, die PAC, op soek was na Afrika identiteit toe en die term aangeneem het. Nou ek verstaan daai punt eintlik nogal, ek moet sê. Die ding is net, weet jy, ons het 11 tale met 12 amptelike volke. Daar is nie regtig 'n woord, 'n Afrika identiteit nie, 'n Afrikaanse woord wat kan ons almal verteenwoordig nie. Jy weet, so tensy ons gaan met Mzansi. Azania for sure. Ekskuus, ek kon nie help met daai nou nie. Dis my kinderdae wat nog op SABC groot geword het. Ek is in die 70's was daar die Black Consciousness Movements wat al hoe sterker begin word het. Mense soos Winnie Mandela het dit aangeneem en daar was bietjie ondersteuning, maar selfs die ANC het teruggeskop daarteen, want jy weet, slawerny en die assosiasie met die slawerny roetes daarso bo. Nou dis basies dit, apart van die ATM, die Africa Transformation Movement, wat in 2025 nou kom met hierdie strooi. So gepraat, dit is soms nou net aandag. Dit is mos nou net media aandag wat gesoek word hier. Dit is net wrog en onrus wat gesaai word hier. Kan ons asseblief dit ophou, ons rasionele, redelike, menslike aandag gee, want weet jy, dit is net simpel. Okay, dis wat ek het.